Welkom by Dierbaar, die program oor diere vir diereliefhebbers. In vandag se program leer ken ons een van die gewildste honderasse, die klein, stewige Franse bulhond beter. Ons gaan maak 'n draai by Animal Health and Hydro, wat vir diere wat vanweë uiteenlopende redes liggaamlik nie meer kan doen wat hulle moet of wil doen om gelukkige diere te wees nie, 'n nuwe lus vir die lewe gee. In die episode gaan ons ook 'n bietjie oor see, wel dalk nie oor see nie, maar op die see, want ons gaan kyk waarmee die Universiteit van Pretoria se walviseenheid besig is en ons gesels met Dr. Marinel Breitenberg van die Valley Farm Dierehospitaal in Pretoria oor hondekos. Huis is waar jou hond is, so neem stelling in op die bank langs jou hondekind en geniet hierdie episode saam met ons.